Môre geliefde, welkom op hierdie koue Sondagoggend. Vanmôre gaan die woord van die Here met ons praat oor geloofsgroei. En ons lees wat Petrus vir ons skryf. Lê juis daarom alle ywer aan die dag om by julle geloof deeg te voeg. En in een van die ander vertalings sê, en juis om hierdie rede moet julle alles in die stryd werp om julle geloof te verryk met deegsaamheid. En dan vers 7, en by broederliefde liefde vir alle mense. En die liefde onder mekaar met liefde vir alle mense. Groei is nie iets wat ek en jy self kan doen nie. Ons weet mos, dis iets wat God vir ons deur sy Gees gee. En soos Paulus in 1 Korintiërs 3 vers 6 skryf, ons kan plant en nat gooi, maar net die Heilige Gees van God kan groei in die kerk of in jou persoonlike lewe gee. Maar dit beteken nie dat ek en jy handjies gevou moet sit en wag dat hy sy werk in ons moet begin doen nie. Nee. Soos Paulus hulle hier geplant en nat gegooi het in die gemeente, so moet jy ook bewustelik jou daarop toelê om te groei. Jy moet bewustelik die dinge in jou lewe aankweek wat werklik tot eer van die Here is. Dinge soos deegsaamheid. Wat vandag, as ons dit dalk moet vertaal in 'n beter woord vir ons tyd, toewyding sou beteken. En kennis van die Bybel van God. Selfbeheersing is ook iets waarin jy hard moet werk, omdat niemand dit vanself het nie. So kan ons aangaan. Moenie net aangaan en die ou mens in jou vrye teels gee nie. Werp alles in die stryd om te groei in jou geloofslewe. Here Jesus, ons is dikwels laks en doen nie moeite om te werk aan die dinge waaraan ons nog moet groei nie. Vergewe en maak ons getrou in ons toewyding aan U alleen, Here. Amen. Mag jy saam met my 'n lieflike dag hê.